Saterdag het ons gespeel teen die Limpopo Bulle op Barnard Stadion. Die Limpopo Bulle was 'n baie harde fisieke span, maar op die ouend het ons gewen met 35-28. Saterdag speel ons teen die Griquas op Griqua Park. Ons verwag min of meer dieselfde tipe rugby. Dit gaan ook baie hard wees. Harde manne daai. Maar die week se voorbereiding lyk goed. Die gees onder die ouens is baie positief. Almal sien uit. En dan wil ons net van die Valke onder 19 sê baie dankie aan al ons ondersteuning wat ons tot dusver ontvang het. En dan al ons borge. Dankie.